Het jy geweet jy is nie alleen in jou eie liggaam nie? Dis propvol klein kreatuurtjies. En weet jy wat? Wetenskappers het iets so vreemds gekry, hulle is nie eens seker of dit lewe nie. Kom ons stel ons voor, ons krimp kleiner en kleiner om die wêreld binne jou te verken. Ons is nou op pad na 'n versteekte wêreld, diep binne in jou. Dis die mikrobioom. Hier is daar meer klein lewetjies as wat daar mense op die hele aarde is. Hierdie triljoene kreatuurtjies leef in klein wêreldjies soos in jou mond en in jou maag. Gelukkig is meeste van hierdie mikrobes vriende en hulle help jou om gesond te bly. Maar toe, terwyl hulle die wêreld verken, het hulle iets heeltemal onverwags en piepklein gekry. Hulle noem dit obeliske, want dit lyk nes klein kliptorings uit antieke Egipte. En dis nie net een nie. Hulle het al byna 30 000 verskillende soorte gevind. Kyk, anders as 'n virus is 'n obelisk net 'n klein lussie genetiese kode. Dis alles. Sy hele kode is net omtrent 1000 boublokkies lank. Dis regtig klein. En waar skuil hulle? Wel, in omtrent die helfte van die monde wat hulle getoets het. Maar hier's die grootste raaisel van almal. Niemand weet nog presies wat hulle doen nie. Miskien is hulle net daar, of miskien hou hulle die geheim van hoe lewe begin het. Dis presies hoe groot en belangrik hierdie ongelooflike ontdekking dalk kan wees. Want sulke ontdekkings, dit help ons om gesond te bly en nuwe medisyne te maak. So, onthou, jou liggaam is nie net jy nie. Dis 'n hele besige heelal vol lewe. En dit wys ons, wetenskap is een reusagtige avontuur met soveel om nog te ontdek. So, watter ander geheime dink jy skuil nog binne in jou? Hoe meer ons soek, hoe meer kry ons.